Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 6, die uur van sy oordeel, vir 29 April tot 5 Mei. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Romeine 13 vers 11 en 12. In die nuwe lewende vertaling lees ons soos volg. Julle moet hierdie dinge doen, omdat julle besef dat die tyd besig is om uit te loop. Dit is dringend tyd om wakker te word, want die tyd van ons finale verlossing is nou alweer 'n hele end nader as toe ons gelowig geword het. Die nag is byna verby. Dit is amper dag. Romeine 13 vers 11 en 12. Ek lees weer in die nuwe lewende vertaling. Julle moet hierdie dinge doen, omdat julle besef dat die tyd besig is om uit te loop. Dit is dringend tyd om wakker te word, want die tyd van ons finale verlossing is nou alweer 'n hele end nader as toe ons gelowig geword het. Die nag is byna verby. Dit is amper dag. Romeine 13 vers 11 en 12. Kom ons hoop met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie week se les te studeer. Dankie vir vandag se les. En Heer, mag U Gees ons lei in hierdie les sodat ons sal verstaan, Here, wat in U profetiese woord staan. Ons gereed kan wees vir die tyd van die einde. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam inskakel vir vandag se les. Ons kyk vandag na vir Dinsdag 2 Mei na die Engelse voorskrifte aan Daniël. Nou jy mag miskien vra, wat maak ons in die boek Daniël? Wel, ons is besig om te kyk na vers 7 van Openbaring 14 waar dit sê vrees God, gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het aangebreek. Dit is dan hoekom ons opskrif vir hierdie week se les is die uur van sy oordeel. En om dit te doen, is dit nodig vir ons om te kyk na die boek Daniël en veral die tydsprofesie waarvan gepraat word in Daniël 8 en ook in Daniël 9. So, vandag kyk ons na die Engelse voorskrifte aan Daniël. In Daniël 9, nadat Daniël gebid het vir die stad, vir die tempel, vergifnis vir die volk se sondes en vir sy sondes, verskyn daar 'n engel aan hom. En hierdie engel gee hom voorskrifte. Die les vra, watter spesifieke voorskrifte gee die engel aan Daniël? Nou kom ons kyk na hierdie voorskrifte in Daniël 9 vers 23. By die begin van jou smeking het 'n woord uitgegaan en ek het gekom om dit mee te deel, want jy is 'n geliefde man. Dan sê die engel nou vir hom, gee dan ag op die woord en verstaan die gesig. So dis hierdie voorskrifte wat hy vir hom gee. Die voorskrif is om ag te gee op die woord en die gesig te verstaan. Die tweede gedeelte van hierdie vraag in die les is, waarom is dit van groot belang om te verstaan wat die reiniging van die heiligdom in Daniël 8 vers 14 beteken? Nou kom ons kyk het gou weer, Daniël 8 vers 14 sê, en hy het vir my gesê, 2300 aande en môres, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. So hier sien ons in Daniël 9:23, dat hy vir hom sê, hy moet die woord verstaan en hy moet die gesig verstaan. Nou die vraag is, watter woord en watter gesig word hiervan gepraat? Want Daniël 9 is nie 'n gesig nie. Daniël 9 verwys net na 'n gesig. So, ons kan dan aanneem, dat hierdie praat van die gesig wat in Daniël hoofstuk 8 was, net voor Daniël 9. Want in Daniël 9:21 skryf Daniël toe hierdie engel aan hom verskyn die volgende. Dis nou Daniël 9:21, hy sê, terwyl ek nog spreek in die gebed, het die man Gabriël, wat ek uitgeput van vermoeienis 'n vorige keer in die gesig gesien het, na my gekom om teen die tyd van die aanspysoffer. So, hier is ons twee ding wat ons moet oplet. Hy was besig om 'n gesig te ontvang, en hy was uitgeput van vermoeienis. Onthou in Daniël 8:26, was hierdie gesig 'n naam gegee. Daniël 8:26 sê dit, die engel praat met hom, die engel sê, en die gesig van die aande en die môres waarvan gespreek is. So, wat word hierdie gesig genoem? Die gesig van die aande en die môres. Dis nou die 2300 aandes en môres. Hy sê waarvan gespreek is, dit is waarheid. En jy hou die gesig geheim, want dit sien op 'n verre toekoms. En dan vers 27 van Daniël 8, en ek, Daniël, was gedaan en was daar lank siek gewees. So, baie duidelik sien ons hierso dan, waar hy praat hierso, terwyl ek nog gespreek in gebed, het die man Gabriël, wat ek uitgeput van vermoeienis, dit was net die vorige hoofstuk, vers 27 van Daniël 8, 'n vorige keer in die gesig, wat 'n gesig? Die gesig van die aande en die môres.
So, met ander woorde, dit kan dan net wys waar hy hierdie gesig waarop hy moet ag gee, hierdie woord waarop hy moet ag gee, is die gesig in Daniël hoofstuk 8, die gesig van die 2300 dae. So, in Daniël 9 vers 24 tot 27 is dan waar Gabriël die res van hierdie gesig wat in Daniël 8 aan hom gegee is, begin uitlê. Die vraag word gevra, na wat gebeure in die lewe en bediening van Jesus word hier verwys? Nou kom ons kyk Daniël 9 vers 24 tot 27, dan gaan ek dit uitwys soos het ons het lees, en dan gaan ons kyk wat sê die lesie daarna. Daniël 9 vanaf vers 24, 70 sewetalle is oor jou volk en jou heilige stad bepaal. Nou wie is die volk van Daniël? Dis die Joodse volk. En wie is sy heilige stad? Of wat, waar is, of wat is sy heilige stad? Dis Jerusalem. Om wat te doen? Hierdie 70 sewetalle wat bepaal is oor die volk en oor die stad, om wat te doen? Om die geloosheid te volbring en om die maat van sondes vol te maak. Dit is nou vir die volk en die stad. Dan lees ons verder. En om die ongeregtigheid te versoen. Nou, wanneer was ongeregtigheid versoen geweest? Was dit toe Jesus gesterf het op die kruis nie? Dit sê verder. En om ewige geregtigheid aan te bring. Wanneer was ewige geregtigheid aangebring? Toe Jesus gesterf, opgestaan, opgevaar het. En dan sê dit verder. Om gesig en profeet te beseel, met ander woorde, om het te volbring. En om wat hoog heilig is te salf. 25. Nou moet jy weet en verstaan, van die uitgang van die woord om Jerusalem te herstel en op te bou tot op een gesalfde, is nou tot op die Messias, een vors, een 7 sewetalle en 62 sewetalle lang, sal het herstel en opgebou word. So hierdie 7 sewetalle en 62 sewetalle is 69 sewetalle, dit sê 69 sewetalle, dan gaan die Messias kom. Dit sê dan ook hierso, met pleine en slotte maar in tye van benauwdheid. En na die 62 sewetalle sal een gesalfde uitgeroei word, maar sonder iets vir hom. Dit is Jesus wat sterf op die kruis vir die sondes van die wêreld. En dan praat hy so van die vernietiging van Jerusalem. En die volk van een vors wat sal kom, sal die stad en die heiligdom verwoes. Ons weet, dit het gebeur in 70 na Christus. Maar sy einde sal met 'n oorstroming wees en tot die einde toe sal het oorlog wees vastbeslote verwoesting. En dan sê vers 27 en het begin hier so en dit praat van die Messias, dit sê. En hy sal een week lang met baie een sterk verbond sluit. En gedurende die helfte van die week sal die slagoffer en spysoffer laat ophou. Nou hier so praat nou van een week, as ons sien dat hier so het gepraat van 62 sewetalle, 7 sewetalle en 62 sewetalle, hier so van praat, dit is net 69 sewetalle, maar oorspronkelijk begin ons met 70 sewetalle, so daar is 1 sewetalle, 7 dae of 7 jaar wat hier so kort skiet van hierdie 7 sewetalle en 62 sewetalle. Dit kom dan in werking hier so, en hy, die Messias, sal 1 week lang, dis 7 dae, 7 jaar, met baie een sterk verbond sluit, en gedurende die helfte van die week sal hy slagoffer en spysoffer laat ophou. Hoe het Jesus slagoffer en spysoffer laat ophou? Dit is toe Jesus gesterf het op die kruis, toe gesê dit is volbring, en die gordijn van die Allerheiligste het geskeer van bo na onder. En is nie meer nodig vir ons om lammetjies te slag, om hierdie ceremoniële dinge te volg nie, want Jesus het die lam van God geword. En dan sê dit verder, en op die vleuel van gruwel sal daar een verwoester wees, en wel tot die einde, en wat vastbesluit is, sal oor wat woes is uitgestort word. So kom ons kyk wat sê die les. Die les begin om te sê dat hierdie eerste gedeelte praat oor die volk van God, die Jode. 70 sewetalle is oor jou volk, dit wil sê oor die Joodse volk, en jou heilige stad bepaal. Nou in Bybelprofesie, die profetiese dag op een letterlijke jaar, soos die, as die Bybel in profesie praat van 7 dae, dan is het 7 jaar. Gaan kyk gerust na Esegiel 4 vers 6, nummer 14 vers 34. Maar vir my persoonlik is hierdie gedeeltes, hierdie skrifgedeeltes, nie vir my genoegsaam om aan my te wys dat 'n profetiese dag 'n letterlike jaar is nie. En ek gaan nou vir jou sê hoekom. Maar ons vind hierdie tydsprofesie in albei Daniël en in Openbaring. So die vraag is net, hoe weet die mens of die jaardagbeginsel hier van toepassing is? En hier is vir my baie beter as Esegiel 4 vers 6, nummer 14 vers 34, bewys dat het wel van toepassing is.
profetiese dag is gelijk aan 'n letterlike jaar. Als ons het so gaan toepas en elke voorspelde gebeurtenis 100% bewaarheid word, dan moet ons weet dat het wel van toepassing is. Maar morgen gaan ons bietjie meer daarna kyk na morgen se les, moet nie morgen se les mis nie. So hierdie jaar dag beginsel, wanneer ons het toepas, dan sal hierdie 70 weke of 70 maal 7 talle sal 490 dae wees, profetiese dae en letterlike 490 jaar. Nou wat gesê word van hierdie op 490 jaar is, dit sê 70 sewetalle, dit is 490 jaar, is oor jou volk en jou heilige stad bepaal. Nou wat interessant is, hierdie woord bepaal in die oorspronkelike Grieks is die woord katak, wat beteken to cut off. So met ander woorde, dis afgesny. Maar waarvan is dit afgesny? Hierdie tydsprofesie. Wel, dit is eindelijk vanzelfsprekend, dat het slechts dan van toepassing kan wees op die enigste ander tydprofesie in hierdie skrifgedeelte, Daniel 8 vers 14, wat praat van die 2300 dae. So met ander woorde, hierdie 490 dae, jaar, word dan afgesny van die 2300 dae of 2300 jaar. So duidelijk bring Gabriel nou hierdie 490 jaar profesie ter verklaring van iets wat Daniel nie in die voorafgaande hoofstuk kon verstaan nie, die 2300 dae. Moet nie môre se les mis nie, wat woensdag 3 Mei is, die Messias word uitgeroei, wat 'n baie, baie belangrike les is. Maar kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir hierdie profesie. Dit is baie keer moeilik om te verstaan, want ons weet, Here, die gawe van die gees van profesie, een gawe wat u aan u oorblyfsel kerk gegee het, kan u ons help om die profesie reg te verstaan. Heer, seën ons asseblief met die gawe, ons bid het in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel vir vandag se les. Ek wil u net weer herinner asseblief om ons te ondersteun, so ver moontlik, terwyl ons die toerusting vir ons inverter aankoop. Help ons asseblief, ons het omtrent so R10,000 nodig nou om dit te kan verwesenlik, sodat ons nie so agterraak met al hierdie load shedding nie en dat ons nog steeds hierdie boodskappe kan uitdra. Baie dankie vir julle bydrae, dankie vir julle gebede. Tot volgende week, God se ryke seën.